Vir die afgelope 12 maande monitor Sanral voertuie wat Gautengse etolpaaie gebruik deur middel van gesofistikeerde nommerplaatherkenningstegnologie. 78,5% van tolpadgebruikers gaan minder as R100 per maand betaal en 12,8% sal tussen R101 en R200 per maand betaal. Sanral sê 5% van tolpadgebruikers sal tussen R201 en R300 betaal en 3,7% tussen R301 en R550. Die persentasies wissel van maand tot maand. Dit is nie 'n studie of aannames wat gemaak word nie, dis die werklike inligting wat ingesamel word en dan die berekeninge wat gedoen word volgens die tolstelsel oor wat die werklike tol behoort te wees. Van die voertuie wat by die studie ingesluit is, sluit wel kommersiële voertuie in, soos sekere afleweringsvoertuie. En die gemiddelde motoris gaan volgens Sanral deur tussen 2 en 3 tolhekke per dag. Hoewel die grootste deel van die nommerplaatherkenningsproses outomaties gedoen word, is hierdie die mense wat die nommerplate nagaan wanneer die stelsel dit uitgooi. Ek dink wat belangrik is, is dat die ware inligting in feite daar uitkom. Daar is baie sogenaamde feite in die publieke domein geplaas van met gebruikers gaan R1000 en R2000 'n maand tol betaal. Dit was nooit so gewees nie. Van die kerk sê die stelsel behoort van jaar al ten volle te werk. Mia Willemse, 1 nuus, Midrand.